Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Hier waar ek sit, hang die wolke laag oor die Outeniqua berge. 'n Koue front het die Suid-Kaap getref en die winter volwaar aangekondig. Vir my is Julie maand simbolies van kaggelvuurkuiers, glasie rooiwyn saam met vriende, lekker opkrul kuier. En ek gun jou ook 'n warm huis, maar meer nog 'n warm hart. Dis 'n splinternuwe maand en daarom ook 'n splinternuwe reeks wat ek aankondig. Ek bly verstom dat die inspirasie van die Gees eenvoudig onblusbaar is, want so kom 'n volgende tema bloot by my op. #GHL. Ek lag, jy mag dalk nou dink dat ek die klits kwyt is. Maar soos moderne mense met #LOL vir laugh out loud gewoond is om te gebruik, so behoort Christene GHL ook gebruik. Vir ons staan dit as geloof, hoop en liefde. En dis dan hierdie maand ons tema #GHL, geloof, hoop en liefde. Sonder liefde is hoop hooploos. Hoop kan nie sonder liefde nie, liefde kan nie sonder hoop nie, maar beide hierdie twee kan nie bestaan as dit nie op die skouers van geloof rus nie. Charles Spurgeon, die bekende 19de eeuse teoloog, het op 'n stadium geskryf: Geloof bestyg die trappe wat liefde gebou het om deur die venster van geloof te kan uitkyk. En dis waaroor ons hierdie maand gaan gesels. Ek gaan diep delf in die skrif en diep delf in wat teoloë eeue voor ons reeds oor hierdie onderwerp geskryf het. Dit is die geheim van die Christelike geloof. G vir geloof, H vir hoop en L vir liefde. Op hierdie heilige trio baseer ons ons lewe. Dis die waardes waarvolgens ons leef. As jy wil registreer om dit daagliks te ontvang, dan kan jy op my webblad registreer. Jy kan dit soggens of saans ontvang. As jy reeds ingeteken is, hoef jy nie daarvoor te registreer nie. Die webblad se inligting verskyn op die skerm. En dan wil ek ook vra, as dit in jou vermoë is, of jy nie dit sal oorweeg om 'n donateur van hierdie bediening te word nie. Ek is afhanklik daarvan. Dit is vir my 'n roeping wat ek nie kan ignoreer nie, maar ek kan ook nie sonder mense se ondersteuning dit volhoubaar doen nie. So help my as jy dit kan bekostig en as dit vir jou waardevol is. Enige bedrag is betekenisvol. Die inligting van my bankbesonderhede verskyn ook op die skerm en jy sal nie weet met hoeveel groot dankbaarheid ek dit ontvang nie. Mag hierdie maand se tema vir jou geloofsverrykend wees. Mag dit jou hoop versterk. Mag dit jou liefde vurig laat brand en mag jou geloof stewig gevestig wees met jou oog op die toekoms. Groete.